Goeiemôre, baie welkom by Agape, die klein gemeente met die groot hart. Ek wil vandag 'n bietjie praat oor die spanning tussen geloof en vrees. Elkeen van ons ervaar daai spanning elke dag. Elkeen van ons is elke dag by daai plek waar ons moet kies om te glo terwyl ons vrees in die oë kyk. Ek wil vandag kyk na 2 Kronieke 20 in die Ou Testament en ek gaan sommer dadelik begin lees. Ek glo dat die Here gaan so amazing openbaring in jou en my hart net plant vandag. Vers 1. En later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle ook 'n groep Mennoniete 'n veldtog teen Josafat begin. Ons lees hierso van die Moabiete en die Mennoniete en die Ammoniete, maar ek wil praat oor die Moabiete en die Ammoniete. Jy sien, dis 2 nasies wat verwek is toe Lot se dogters nadat hulle gevlug het, toe Sodom en Gomorra uitgebrand is daar in 'n spelonk in het die 2 dogters gesê, ons is die enigste mense op aarde wat oor is. En toe maak hulle Lot, hulle pa, dronk, hulle spring saam met hom in die bed en 2 seuns word gebore. En dit was die 2 vaders van hierdie 2 vyande van Israel. Het jy al op die plek gekom waar jy in 'n oomblik van vrees besluite geneem het, wat vir jou 'n vyand geskep het vir jou toekoms. En nou beklei jy met daai vyand en jy weet nie mooi waar hy vandaan kom nie. Ek sê altyd vir mense, vrees verwek verwoesting. Die besluite wat ek en jy maak wanneer ons doodbang is daai besluite wat later kom en 'n klomp kleintjies kry en ons aanval. En ek wil vandag jou uitdaag en sê, wees dapper. Moet nie daai man of daai vrou wees wat in vrees dinge doen of besluit nie. Vers 2 sê, en Josafat het 'n berig gekry. 'n Groot menigte van die oorkant van die dooie see van Edom af het teen die opgetrek en hulle is al by En-Gedi. Toe ek in Israel was, het ek al by En-Gedi gaan swem in 'n poel onder 'n waterval en dit was my so groot gedagte om net te besef, Dawid en sy manne het in hierdie poel geswem toe hy gevlug het vir Esau. In daai groot woestyn waar jy net sand sien en klippe, was daar 'n poel wat ons en Dawid en sy manne hulle self in kon verfris. Ek onthou ons het daai dag, ons terugkom van die dooie see af, dit was 52 grade Celsius daai dag by die dooie see. En daai koel poel het net my siel op 'n plek gebring waar ek weer kans gesien het vir die reis verder. En ek wil vir jou vandag sê, ek hoop dat dit wat ek vandag vir jou gaan leer, gaan soos En-Gedi, 'n koel poel wees vir jou siel. Hy sê, Josafat het berig gekry. Met ander woorde, vrees ry op die vlerke van wat die mense sê. Hoeveel goed het die mense die week gesê, wat vrees in jou en my hart kom plant het. Party mense sê, die AI's en die robotte gaan al ons jobs vat. Ander mense sê, wanneer Amerika gaan kom en ons uitvoere gaan stop, gaan jy dan drama in hierdie land sien. Vrees ry op die vlerke van wat die mense sê. Wie is die mense wat praat in jou lewe? Onthou jy nog wat die mense al gesê het in die tyd van COVID? Party sê, van die inspuiting, ander sê, moenie, hulle gaan klein robotjies in inspuiting, ek weet nie wat als gaan jou oorkom nie. Nou, gaan wonder in vers 3 begin die volgende woorde, Josafat was bang. En hy het die hulp van die Here gesoek. En daai woord bang is die woord javrei, wat beteken om die krag van die vyand te bewonder. Wat bewonder ek en jy? Is daar iets wat so geweldig lyk, dat ons dit bewonder op 'n verkeerde manier? Wanneer jy skielik by die ATM staan en hy spoeg vir jou daai strokie uit en daar's 'n minus op jou bankbalans, bewonder jy die grootte van die probleem? Ek het hierdie week, het die munisipaliteit my gebel by my huis, het 'n pyp gelek onder die grond waarvan ek nie geweet het nie. En hulle sê vir my, jy het in hierdie laaste maand of 40.000 rand se water gebruik, jy skuld ons kom betaal. Ek
het die krag van die vyand bewonder, want daai probleem was vir my klein begroting so groot, dat dit al my fokus en aandag gevat het. Dis waar bang vandaan kom. Soms gryp omstandighede ons verbeelding so vas, dat jy pad uit nie kan sien nie. Vers 4, en die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. En daai woord hulp beteken die pad uit. As jy by die plek vandag, waar jy die pad uit nodig het, maar dis asof jou oë net nie daai pad uit kan sien nie. En ek gaan vir jou 'n pad wys na die pad uit toe. Deur dit wat ek vandag gaan sê, want vir die eerste keer gaan jy geloof verstaan, jy gaan verstaan hoe om vrees in sy keel beet te kry en uit jou lewe uit te gooi. Vers 6, en Josafat het gebid. Here, God van ons voorvaders, U is God. Powerful woorde. U is God. Ek wil vandag vir jou sê, maak hom groter in jou gedagtes as die bewondering wat jy het vir die teestand. En dit is eintlik geloof, of een van die definisies van geloof, is om hom groter te maak in my gemoed as die probleem, as my bewondering vir die probleem. Hy bid verder, hy sê, U heers uit die hemel oor al die koninkryke van die nasies. Miskien is dit tyd dat ek en jy sy heerskappy in ons huidige omstandighede, hoe haglik ook al, erken. Ek sê altyd, 'n lewe van gesag is 'n lewe onder gesag. Kom staan weer 'n bietjie onder sy gesag en sê, Vader, ons weet, U is groter as ons probleme. En dit maak dat ons nie hoef bang te wees en die vyand hoef te bewonder nie. Hy gaan aan, hy sê, uit U hand kom die mag en die krag. Hy woord hand is Jawit, wat beteken 'n oop hand wat gereed is om te gee. So hy sê, uit U oop hand wat gereed is om te gee, kom die krag en die mag. Ek wil jou uitdaag vandag, begin om te bid en te besluit vanuit 'n verwagting. Wanneer jy bid, moenie smeek soos iemand wat desperaat is nie, maar bid soos iemand wat 'n verwagting het. Begin besluit soos iemand wat 'n verwagting het, want uit U oop hand kom die mag en die krag. Hy gaan aan, hy sê, niemand kan teen U stand hou nie. Met ander woorde, verloor is vir my nie 'n opsie nie, want niemand kan teen my God staan nie. Vers 7 sê, dit is U, ons God, wat die vroeë inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitverdryf. En hier swaai sy gebed so 'n paar grade. Wanneer laas het jy en ek gedink en besluit en gebid vanuit die oorwinnings van die verlede? Ek weet ons is baie goed om die neerlaag van die verlede te mediteer en onsself die skuld daarvoor te gee. Maar hy praat, hy sê dis U wat die inwoners van hierdie land voor ons uitverdryf het. En dis van daai posisie waarvan ek bid. En as jy wil bid vanuit geloof, as jy wil besluit vanuit geloof of dink vanuit geloof, hou jou oog op die oorwinnings van die verlede. Ek gaan 5 verse spring na vers 12 toe. Ek gaan miskien moet jy so 'n stukkie geskiedenis intussen vertel. Die Ammoniete, die Here toe vir Israel gesê toe hulle in die land in beloofde land toe getrek het, moet hulle nie uitdelg nie en het hulle lewe gespaar. En nou bid hy die volgende en hy sê, ons God, U sal hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. As jy al by daai plek gewees, jy dalk vandag by daai plek waar jy sê, hierdie probleem waarmee ek sit is so groot, ek weet nie wat om te doen nie, en dan dink ons is ongeloof, maar hierdie koning daai selfde woorde gesê net voor een van die grootste oorwinnings ooit. En ek en jy moet dalk vandag by die plek kom, waar ons verstaan hoe ons vrees wen, is ons erken ons gebreke
maar ons bevestig ook ons afhanklikheid van hy wat groter is as die vyand en as ons swakhede. Miskien moet jy vandag net 'n bietjie empatie vir jouself begin gee. Miskien moet jy en ek by die plek kom waar ons sê, ek erken my gebreke, my swakhede, maar vandag bevestig ek my afhanklikheid. En dis hoekom hy die volgende sin kan bid. Hy sê, ons oë is op U gerig. Onthou julle, toe Petrus op die water geloop het, en sy oë begin fokus op die golwe en die wind, sink hy onmiddellik. Vrees en geloof volg ons oë, afhangende waar ons kyk en waar ons fokus. Partykeer fokus ons op iets wat ons laat vrees, ander kere fokus ons op iets wat ons laat glo. Met ander woorde, die vermoë om te kan glo word bepaal deur hierdie spiere. Waar kyk ek heen? Waarop fokus ek? En dit is so maklik vandag om jou geloof weer wakker te maak en nie te voel soos 'n ongelowige nie. Kyk waar jy kyk. Vers 15 sê, so sê die Here vir julle. Moenie vrees nie. Moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie. Want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, maar is 'n saak vir God. Ek glo die Here wil vandag vir jou sê, daai oorlog wat voor jou staan, daai probleem wat so groot is dat jy hom bewonder, is nie jou saak nie, dis 'n saak vir God. Dis wat afhanklikheid beteken. Dis om te besef, alles gaan nie oor my nie en alles hang nie van my af nie. Ek weet, val ons wat die leiers van gesinne en families en van mense is, ons voel baie keer alles hang van ons af. Want ons moet dit net maak werk. Maar ek het goeie nuus, alles gaan nie oor jou nie. En alles hang nie van jou af nie. Want geloof is altyd in afhanklikheid geanker. Geloof gaan nie oor met hoeveel brute force, soos die Engelsman sê, kan ek besluit om te glo nie. Geloof is in afhanklikheid geanker. En afhanklikheid kom van, Here, ek het nie 'n plan nie, ek kan nie meer nie. Maar ek weet, U kan. En nou praat die Here in vers 16 terug met die volk, hy sê, trek hulle môre tegemoet, wanneer hulle op die bloeiselpas opkom. Nou, wat vir 'n naam is 'n bloeiselpas? Jy sien, bloeisels praat van die lente wat aanbreek. Ek glo hierdie versie wil vir jou en my sê dat elke stryd in ons lewe, elke oorlog, kondig 'n nuwe seisoen aan. Wanneer jy 'n stryd sien, moenie ondergang sien nie, sien 'n nuwe seisoen. Toe ek nou daai water en ligte rekening waaroor ek net nou gepraat het gekry het, om R40.000, omdat die water gelek het op 'n plek waar ek nie kon sien dit lek nie. Toe het nie vir my gevoel soos 'n nuwe seisoen nie. Maar ek het net besef, dis die bloeiselpas, die vyand kom hier op. Maar my vyande is 'n vingerwys na 'n nuwe seisoen vir my. Indien ek groei in hierdie proses. En mag hierdie groot tyd in jou lewe wat so vol drama is vir jou 'n tyd wees ook van 'n nuwe seisoen en nuwe hoop. Hy gaan aan, hy sê, julle sal hulle aantref by die punt van die vallei wat in die Jeriel-woestyn uitloop. En daai woord Jeriel beteken geplant deur God. God het 'n plan met jou stryd. Selfs die rigting waar die vyand vandaan kom is 'n vingerwys na die feit dat God 'n plan het met jou. Baie keer wanneer ons 'n fout maak, dan sê ons mos nie ek het 'n fout gemaak nie, ons sê ek is die fout. En Vader God wil vandag vir jou sê jy is nie die fout nie. God het nog steeds 'n plan met jou. Maak nie saak hoe haaglik omstandighede nou is nie. Hy het nog steeds 'n plan met ons land. Want Jeriel beteken geplant deur God. En as jy jou vyand oor die bult sien kom, hou dit in jou agterkop. Ek is geplant deur God. En dan sê hy in vers 14 'n baie interessante ding. Hy sê jy hoef nie te veg nie. Wat 'n vreemde woord as die vyand hier aanstorm. Jy hoef nie te veg nie. Vader God wil vandag vir jou sê, soms kom sukses moeiteloos. Laat my toe om namens jou te veg. Hy sê, neem net posisie in en staan. Daai woord staan beteken om te bevestig. Want oorwinning
vloei altyd uit geestelike gesag. En geestelike gesag kom van iemand wat kan staan wanneer die vyand storm. En kyk na die oorwinning wat die Here vir julle sal stuur. So hy sê, neem net posisie in en staan. En miskien is die enigste ding waarvoor jy krag het vandag is om staande te bly en dit voel vir jou na ongeloof, maar weet jy, die feit dat jy bly staan is die bevestiging van die gesag wat in jou is. Hy gaan aan, hy sê, moenie vrees nie, Juda en Jerusalem, moenie bang wees nie. Daai woord bang kan ook beteken vrees wat verwar. Trek die Here môre tegemoet, die Here sal by julle wees. So hy sê, moenie bang wees nie, Juda en Jerusalem, moenie bang wees met vrees wat jou verwar nie. En ek wil jou in die oë kyk vandag en ek wil vir jou sê, moenie toelaat dat angs en spanning jou gedagtes verwar nie. Dit trek jou aandag af, dit vat jou oë na 'n plek van vrees toe. Nou, hoor wat gebeur toe al hierdie beginsels waaroor ek nou gepraat het, in 'n plek bymekaar kom, in vers 22. Juist toe die sangers met die lofprysing en die gebed begin, het die Here onverwagte aanvalle bewerk op die Ammoniete. En hulle die een neerlaag na die ander gelei. Toe val die Ammoniete en die Moabiete die inwoners van die Seerberge aan en spaar niemand nie en roei hulle uit. In Afrikaans die gebeur het, die Israels vyande het mekaar begin aanval. En toe hulle klaar was met die inwoners van Seer, het hulle mekaar begin uitdelg. Met ander woorde, die vyand het homself begin uitdelg. Die probleem het homself opgelos. Wanneer jy en ek by daai plek kom, waar ons sê, Vader, ek kan nie meer nie, ek het regtig geen raad nie, maar ek wil my afhanklikheid van U vandag bevestig, dan is daar 'n plek waar jou probleme hulle self gaan begin oplos. En hierso is die lekker vers 25. En Josafat en sy manskappe het die byt bymekaar kom maak en 'n groot hoeveelheid gekry. Is nie amazing nie. Die oorlog wat hulle moes verwoes het hulle ryk gemaak. Want hulle was afhanklik. Hulle het nie in valse geloof hulle vrese probeer wegsteek nie. Hulle het hulle afhanklikheid bevestig. En die mooiste vers ooit, vers 27, en die Here het hulle bly gemaak oor hulle vyande. Wow, hoe kan dit lyk? Daai dag is ek hier by die plek is waar die Here ons bly maak oor ons stryd en oor ons vyande. En hier op hierdie plek word angs se rug in ons lewe gebreek. Op daai plek waar jy die vermoë het om bly te raak, as jy jou vyande sien, om bly te raak oor 'n uitdaging. Want jy sien in 'n splitsekonde besef jy, hey, dis nie my uitdaging nie. Ek hoef net afhanklik te wees van my Vader. En hy gaan vir my sê, staan terug, dat ek wen namens jou. En ek wil jou seën hierdie week, om hierdie week in te gaan. En nie meer oë te hê wat jou op plekke laat kyk, wat jou laat vrees nie. Maar om oë te ontwikkel, wat jou op plekke laat kyk, waar jy geloof kan kry. Partykeer kyk ek hier die nuus op die TV en is miserable. Goeie nuus verkoop nie, daar's net slegte nuus. Maar dan stap jy by jou deur uit. En jy sien daai klein daisy in jou tuin. En voor jou sien jy hierdie wonderwerk van 'n blommetjie wat uit niks uit nie begin groei. En jy besef, die God wat ek dien is sterker as al die dinge wat kan verkeerd loop. Jy hoef ook nie meer vandag jouself te fors tot jy sweet om te probeer glo nie. Jy hoef nie met elke asemteug in jou vrees te beklei nie. Jy hoef eintlik net op die plek te kom waar jy jou afhanklikheid voor die Vader bevestig. En op daai oomblik sê jy voel hoe geloof opstaan en jy sal hoor hoe die Vader sê, staan terug, dat ek jou wys hoe wen ek.
gaan vir jou bid en daarna gaan ek nog een ding sê. Vader, ek wil elke persoon wat saam met my geluister het na u woord vandag net seën met oë wat kyk wat u kyk. Oë wat dinge begin raak sien wat ons sterk maak en dinge begin miskyk wat ons geloof wil steel. Ons wil saam as gemeente en as mense van ons land voor u in hierdie oomblik wil ons erken dat ons is en bly afhanklik van die koning van die konings. Dankie dat ons weet, daar gaan 'n oomblik kom waar u sê staan terug en waar ons gaan sien hoe ons vyande mekaar aanval en ons eie probleme hulle self begin oplos, want die gees van die Here is daar. Ons eer u daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Ek het baie dinge gesê in hierdie woord en ek wil hê jy moet teruggaan na ons webwerf agape.co.za en gaan kyk, elke woord wat ons plant in iemand se hart staan op 'n paar ander preke. Gaan kyk na ons YouTube channel of gaan kyk op ons webwerf is die getikte notas ook. Jy het nie altyd tyd om die hele relaas oor te luister nie. Gaan kyk na die getikte notas, print dit uit, jy het elke dag kan sien en laat toe dat hierdie woord jou vry maak, want hy groei in jou gees. Dat dit nie 'n woord is wat jy vergeet binne 'n week nie, want dan steel die duiwel die saad uit jou hart uit. Ek sien jou volgende week, selfde plek, selfde tyd en mag jy 'n week hê waar elke oomblik spesiaal is. Gaan kyk weer na die daisies in jou tuin. Die Here doen nog wonderwerke. Mooi loop, sien weer.